lieflikheidsnaam van koning Jesus Christus. Ek aanskou dit weer vanaand 'n voorreg om in die huis van die Here te kan staan. Ek dink dis die 31ste Desember. En ek dink vanoggend het daar baie dinge deur mense gedagtes gekom. Deur die jaar was het baie opdraande en afdraande gehad. Ek dink my jaar, Januarie maand, begin op 'n baie hoë noot, dierbaar is. En dan is dit my verjaarsdag maar. Praise the Lord. Maar ek sien soos die jare aanstap, soos die jare nou aangestap het, het ek baie teleurstellings gehad. En dan kry ek weer hoogtepunte in my lewe en dan gaan dit weer laag en dan gaan dit weer hoog, dierbaar is. Maar die Here is getrou. Ek dink sy die Dawid sê so mooi, die Here se goedertierenheid is tot in alle ewigheid. En ek dink hier pastor en sy vrou kan saam sê dat was nie 2025 was nie 'n maklike jaar vir my gewees nie. Hallelujah. Daar Glory to was Jesus. baie dae wat ek gedink het ek gaan maar toe opgooi, Suster Mary. Ek gaan nie meer aangaan om die Here te dien nie. Glory to Weet, Jesus. dan kom die gedagte by my op. Die Here het Glory my to nog Jesus. nooit in die steek gelaat. Hallelujah. Prys die Here. Mense stel 'n mens Baie dankie. teleur. Jou familie stel jou teleur. Ek gaan altyd so ver om te sê, 'n mens se hond buitekant die deur stel jou teleur. Want jy voer hom die lekkerste kosse of die lekkerste bene en dan kom die mense tog nog verby hom. Dan vat hulle aan van jou goed wat nie aan hulle behoort nie. So die hond stel ook 'n mens teleur. Maar die Here stel 'n mens nooit Praise the Lord. Daarom wil ek net hierdie koordigter sing tot ere van die Here, dat hoe lief is die Here vir ons. Halleluja. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loves me. To me, Jesus is so wonderful. To me, Jesus is so wonderful. To me, Jesus is so wonderful. Because he first loves me. Suster Lena, toe my man my so teleurstel.